Een tweede keer samen met jou. Dank je daarvoor. Die keer vandaag gaan oor een pad wat reg lyk. Is dit die beste pad? Die tekst wat daarmee samen gaan kom uit Spreuke 16 vers 25 uit. Daar is een levenswijze wat voor die mens reg lyk, maar die uiteinde daarvan is die dood. Hier is nogal een vers wat een mens verontrust, nee. Kom ons bekyk het net eerst die humoristische lens. Er was lang geleden in een ver land hier vandaan een boer wat baie lief was vir perde. Hy het sy levensroeping gemaakt om al die perde rasse te leer ken en te bestudeer. Ook nie lang nie, of hy begin om van die seldsame rasse te versamel, hy het oor die wereld gereis en begin om van die perde aan te koop en op sy plaas een netjiese kampe te verzorg. Hy het ook begin om die diere te skou en so het het gebeur dat hy gou een belangrike man geword het as die kenner van perde. Daar was echter nog één ras wat hy nie gehad het nie. Daar vind hy uit dat daar op een plaas net so 100 kilo's van hom af een perd was, hierdie perd wat hy soek. Gaan lê besoek af en, jou werkelijk, dis precies waarna hy op soek is. Hy begin ernstig onderhandel met die eienaar wat nie regtig sy perd wil verkoop nie, omdat die ras so uitsonderlik is. Vat meer as 6 maanden se onderhandeling, amper sê ek nek, voordat hy uiteindelik daarin slaag om die perd aan te koop, maar teen 'n astronomiese bedrag geld. Met groot sorg vervoer hy die perd, koester die dier in 'n netjiese stal met baie mooi hooi en 'n netjiese kampie. En, wat nou? Tot sy bekommernis begin die perd na 'n paar weke siek lyk. Skakel die veearts op die dorp om raad te vra, die veearts kom ondersoek die perd en dra die slegte nuus aan die boer oor. Hierdie perd het 'n virus, meneer. Ek is nie seker wat virus dit is nie, maar ons gaan met medisyne behandel. Oor 'n tydperk van 3 dae, as dit nie onmiddellike verskil maak nie, sal ons die perd moet uitsit. Onrusbarend en ontstellend. Op die plaas was daar ook 'n vark wat los rondgeloop het. Hy het so 'n soort van gedink hy is die baas van hierdie plaas. Hy het hom met al die ander diere se sake bemoei. En hierdie kaland het graag sy neus in almal se sake gedruk en gemaak of hy die boer sy regter aan nee, sy bestuurder op die plaas is. Kommentaar oor alles en almal is gevraagd en maar meestal ongenooid gelewer. Hy het die boer en die veearts se storie beluister en besluit om in die situasie in te gryp en om oplossings aan te bied. Die eerste dag kom dien die veearts die medisyne toe. Maar die perd het nie goed gelyk nie en die vark het weer eens kennis geneem en mooi oor alles gedink. Net toe die veearts vertrek, loer die vark by die perd in en gee raad. Hy sê, ou vriend, jy beter opstaan. Ek is bang vir hierdie veearts en waartoe hy in staat is. Perd het net bly lê. Op die tweede dag het die veearts weer sy ronde kom doen. Sy stetoskoop op die perd se bors, sy voorkop vol plooie. Lank stil skud hy sy kop ernstig en dien 'n bietjie groter dosis toe en vertrek. Weer eens kom die vark inloer en weer eens praat hy ernstig met die perd. Ek sê vir jou, my vriend, jy beter opstaan en die wêreld in die oë kyk of hulle gaan jou uitsit. Dag 3 is die veearts weer daar. En hy gee die laaste dosis vir die perd waar hy in die stal lê. Hy en die boer staan en kyk na die perd en die veearts sê, ek is bevrees. Ek sal maar môre kom, dat ons die dier uit sy lyding kan verlos. Ons kan nie toelaat dat die virus ook die ander perde in jou boerdery aansteek nie. Die veearts se bakkie was nog nie by die hek uit nie. Toe kom die vark by die perd se stal ingestorm. Luister, luister, ons kan nie toelaat dat hulle dit aan jou doen nie. Jy moet nou opstaan. Kom, ek sal jou help. Hy druk sy snoet onder die perd in en begin beer om hom te beweeg. Kom nou, kom nou. Die perd begin roer en die vark beer voort en moedig die perd aan. Jy kan, ons weet jy kan, kom nou, kom nou. Die perd strompel reg op uit die stal uit en die vark bly aanmoedig. Hy sê, kom nou man, ons vat 'n draf en jy gaan dadelik beter voel en bly leef. Perd begin sy tree rek en die vark por hom verder aan. Goed so, ek het vir jou net die beste raad, kom ons wys hulle, saam draf die twee in die veld voor die huis af. Die boer het net met 'n moedelose hart sy koffie afgesluk, toe hy die venster kyk en hy sien daar draf sy perd. Hy storm uit en skree so hard hy kan. 'N wonderwerk!
Die perd is gezond, die perd is gezond. Kom ons hou 'n feest, 'n groot feest. Ons gaan sommer die vark op een spit braai vir hierdie feest. Hier eindig die humor. Die enigste punt wat ons hieruit kan haal, is die varkse arrogantie sou om sy lewe kos. Hoe het ons gelees? Daar is 'n pad wat reg lyk, maar het eindig in die dood. Nu gaan ons terug naar die thema vir hierdie week, nederigheid. Nederigheid hardloop nie, angstig teen 'n hoë tempo rond nie. Dit wag op insig, Godse insig. Dit weeg opsies, versigtig, en dit soek na die wil van God. Die pad na die lewe is eksklusief die pad wat die Heilige Gees aandui, en wat uitsig bied op die troon van God. Loop dit met waagmoed en met vreugde. Here Jesus, dankie dat ons met erns en met humor nederigheid kan bestudeer. Dankie dat U ons ontmoet op hierdie pad en dat U aan ons die nederigheid skenk deur U Gees om deur hierdie lens na die hele wêreld te kyk. Mens, dier, die geskape werklikheid as U handewerk en dat ons daarvoor kan bid en daarvoor kan intree en met sorg daarmee omgaan. Seën asseblief elkeen vandag in Jesus se naam. Amen.